Baie geluk julle. Wag julle dat julle beste talente uit Italië sal. Dankie wel. Ja, sien. So, jy gaan nie 'n sniper nie. Maar hy sal wel. Help. As jy dan stap daar. Ek gaan gou maar pas. Hoe te lang. Maar nie net op die is dit nights braai kom. Maar nou lekker in nie. Hey, check out.